met 'n groot skok besef wat dit beteken om 'n ma van twee te wees. En dat jy as ouer nie alles kan beheer nie, dat jy nie alles uitgefigure het nie en dat jy maar moet staat maak op die mense om jou. In die laaste 2 weke wat ek terug is by die werk, moes ek my nuweling Venay, wat slegs 3 maande oud is, in verskeie hande toevertrou. Nou hierdie hande was mense wat ek soms goed geken het. Soms was dit mense wat ek uit desperaatheid uit gekontak het en gevra het, kan julle help? Ek benodig iemand om na Venay te kyk. En ander kere was dit mense wat heel onverwags na my toe gekom het en gesê het, as jy iemand nodig het, ek wil en ek sal jou help. En natuurlik as 'n ouer is 'n mens onseker, jy wonder, is dit die regte ding om te doen? My liefste man wat vir my herinner, jy kan nie jou kind aan enige iemand toe vertrou nie, wat waar is. Maar 'n les wat ek geleer het in hierdie kort tydjie, is dat ek werklik waar op die Here kan vertrou. En ek wil vir julle lees uit Psalm 28 uit. In vers 7 lees ons: Die Here is my krag, my beskermer, wat ek met my hele hart vertrou. Hy help my en my hart is vol vreugde. Daarom dank ek hom met my lied. In die psalms kry ons verskeie psalms wat praat van dankbaarheid, van lofprysing, maar ook van wat getuig van vertroue in die Here. Hierdie hande waarin ek my klein 3 maande oue baba toevertrou het, het ek nie altyd gesien hoe hulle met haar werk nie. Ek het nie gesien wat hulle doen nie. Ek het nie gesien hoe hulle haar doek omruil of haar melk gee wanneer sy huil of sy onrustig of ongemaklik is nie. Ek het haar gaan aflaai en ek het haar gaan oplaai en uiteindelik het ek weer 'n vreugdevolle kind by die huis gehad. 'n Kalm dogtertjie, 'n dogtertjie wat ek kon sien goed versorg was. Die Here is ook ons Here. God is ons Vader, ons Moeder. En hy sorg vir ons. En ons sien nie altyd die hande wat betrokke is in ons lewe nie. Ons sien nie altyd die hande wat hy stuur om ons te help, om ons te versorg nie. Ons sien nie altyd hoe hy intree vir ons nie. Maar tog op die ou einde van die dag kan ons met 'n vreugdevolle hart sê, dankie Here dat U my beskermer is. Vriende, ek nooi julle uit om net opnuut te dink oor God ons Vader wat elke dag ons beskerm, ons vertroos in moeilike tye en in maklike tye. Mag ons in stil tevredenheid weet dat ons in God se hande is.